Goeiemôre vriende. Al wat ek wil sê is, wow. Dis great om julle almal weer hier te hê vanoggend. Wat 'n wonderlike voorreg is dit nie, né? Besef ons nou, na 2 jaar, hoe wonderlike voorreg is dit om by mekaar te kan kom. So baie welkom aan almal van julle en ook die van die ouens wat op Facebook kyk of later deur die skakel gaan kyk. En ek wil nou maar vir julle kinders sê, dis die lekkerste om julle te sien. Joh, ek het julle gemis. En ons mis nog steeds die kinderkerk kinders op die mat, maar dit sal nou nie werk nie. So die kinderkerk kinders is ons nou direk na die saal toe vir die kinderkerk, maar ek sal later ergens in die jaar sommer vroeg gaan kyk hoe dit daar by hulle gaan. Ek wil sommer geluk sê aan die matrieks vir julle prestasie en vir die ouers skryf ons saam, so baie geluk aan elkeen van julle. En die van julle wat nou nie so goed gedoen het nie, onthou, as 'n ou saam met die Here die pad loop, dan maak hy altyd 'n pad waar ons dalk nie een sien nie. So ons vertrou die Here ook daarvoor. Vriende, ons Kersmark het R160,000 gemaak. Dit is great nie. En ons handeklap is om dankie te sê vir die Here wat dit moontlik gemaak het en dis eintlik 'n handeklap aan julle self, want almal van julle het 'n draai gemaak of kom werk of saam gebid of ergens 'n bydrae gelewer. Dit is ook baie great. Dan het ons die tradisionele Sondagskool van die kinderkerk af reg tot die belydensklas het 'n nuwe naam, 'n splinternuwe naam, die Jeug@Noord. En ek wil sommer net dankie sê vir al die, kom ons sê dan nou maar die personeel en almal wat deel is van hierdie bediening wat alles probeer so reg as moontlik en so opwindend as moontlik vir ons kinders in hierdie jaar maak. So baie dankie aan julle. Julle sal nou sien dat as daar nou kinderkerk kinders hier is, graad RR tot graad 3, dan kan julle alreeds oorgaan. Die ander maatjies is reeds daar en die mammas en die pappas kan saamgaan. En dan die graad 4 tot 6 groep en dan ook die graad 7 tot 10 groep. Julle moet asseblief na die erediens direk hier agterbly omdat julle daar so 'n bietjie gaan gepraat word oor wat die jaar gaan gebeur en julle gaan ook in julle groepe ingedeel word. So vriende, kom ons handhaaf die protokol. Ons kan nou 50% van ons kapasiteit wees, maar dis die ooreenkoms is dat ons maar ons maskers moet ophou. En ek weet dis vir my baie makliker as vir julle, nee, want ek staan hier en ek praat sonder my masker. Maar vriende, ons moet mekaar maar help. En dan wil ek maar net vra, as jy ongemaklik voel, mense het ingeskuif en jy voel jy sit so 'n bietjie te naby aan mense, skuif 'n bietjie uit of gaan sit in die voorportaal. Moenie net wegbly nie. En as jy voel ons reëling is nie reg nie, bel maar vir my, praat met my dat ons met mekaar kan praat. Kom ons respekteer mekaar en ons is verantwoordelik omdat ons dankbaar is dat ons weer so by mekaar kan wees. Vriende, Elvis en sy seun Vululane, hulle het vanoggend meer as 6 km geloop om ons karre op te pas. So ek wil maar vra dat julle ietsie vir hulle in die hand sal gee na die tyd. Hulle doen dit met groot verantwoordelikheid. Die verloop van die diens is maar normaal, maar die uitsending stop direk nadat ons die seën gesing het. En dan is ons gewoonte nou om so 2 uitstapliedere te sing. Nou, ons noem dit uitstapliedere, maar jy kan net hier sit en jy kan maar net ontspan, jy kan saam bid, jy kan saam sing, jy kan net in stilte hier wees. Ons graad 4 tot graad 10s, julle kan so lank inskuif nader en direk wanneer dit klaar is, dan sal ons aan julle aandag gee. En dan die belangrike ding is, ek wil eintlik nie so lank praat hier aan die begin van die erediens nie. So, ons wil die meeste van ons afkondigings wil ons op ons groepe plaas. Julle weet dat ons nie onnodig met julle kommunikeer nie, maar dit is sodat julle kan weet wat aangaan. Dis eintlik maar net in die Kersmarktyd wat ons julle erg pla. Maar verder probeer ons net vir julle deurgee dit wat nodig is. En jy kry natuurlik die skakel van die erediens ook daar. Ons gaan voort met ons uitsendings en die nodige inligting rondom die gemeente wil ons graag daar plaas. Kom ons raak vir 'n oomblik stil.
Kom ons dink aan in wie se naam ons hier by mekaar is. Sy naam is Jesus. Hy is ons Here. En ons is sy kinders. Ons is hier, Here, omdat ons onsself aan U wil wy. Ons is hier omdat ons U nodig het. En omdat ons volle vertroue in U wil stel. Aanvaar hierdie erediens as 'n diens aan U in Jesus se naam. Amen. Kom ons staan en ons aanbid die Here saam met die musiekbediening. Jy gaan wat leef jy voor die Here, dien God met blydskap, gee hom ere, om nader voor sy aangesig, en prys hom met 'n lofgebed, want goeie dieren is die Here, sy goedheid eindig nimmer meer, sy trou en waarheid hou wil krag, tot in die laaste nageslag. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus, dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Halleluja, loof hom, halleluja, halleluja, loof hom, halleluja. Jy gaan wat leef jy voor die Here, en God met blydskap gee hom ere, om nader voor sy aangesig, en prys hom met 'n lofgebed, want goeie dieren is die Here, sy goedheid eindig nimmer meer, sy trou en waarheid hou krag, tot in die laaste nageslag. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus, dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Halleluja, loof hom, halleluja, halleluja, loof hom, halleluja. Dankie Jesus, dankie, dankie Jesus, dankie Jesus, dankie, dankie Jesus. Halleluja, loof hom, halleluja, halleluja, loof hom, halleluja. Dankie Jesus. Teks wat ons vandag gaan lees, staan daar in 1 vers 42 van Johannes 1. Hy het hom na Jesus toe gebring. Jesus het hom stip na hom gekyk en gesê, jy Simon, seun van Johannes. Die Here Jesus, ons wie se naam ons nou groot gemaak het en aanbid het, is dwars deur die Bybel die Jesus wat mense individueel raak sien. Ons lees op talle plekke hoe hy mense raak sien en dan by hulle stop en individueel aan hulle aandag gee. Wil jy vir 'n oomblik daaroor dink dat hy so groot is dat hy ook vandag jou raak sien, jou ken en vandag ook individueel aan jou wil aandag gee. 'n Paar oomblikke van stilte om hieroor na te dink. Sy grootheid is anders as die grootheid van ander mense. Wanneer mense vir hulle self namaak, dan vergeet hulle van ander mense. As ander mense vir hulle baie keer minder belangrik. Hulle sien nie meer die gewone mense raak nie. God se grootheid is heeltemal anders. Sy grootheid beteken juis dat hy elkeen van ons wil
raak sien. Kom ons aanbid hom. The splendor of a king, clothed in majesty, let all the earth rejoice, and all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. At his voice, trembles at his voice. How great is our God! Sing with me, how great is our God! All will see how great is our God. Age he stands, and time is in his hands, beginning and the end, beginning and the end. The God and three in one, Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God! Sing with me, how great is our God! All will see how great is our God. You're the name above all names. You are worthy of our praise. And my heart will sing how great is our God. You're the name above all names. You are worthy of our praise. And my heart will sing how great is our God. How great is our God! Sing with me, how great is our God! All will see how great is our God. How great is our God! Sing with me, how great is our God. All will see how great is our God. Soos hy herfst mag na water strome dors my siel na U, o Heer. U alleen is my hart verlange en ek wil U naam vereer. Is my bron van krag, in U teenwoordigheid
ziel na U, o Heer. U alleen is my hart verlange en ek wil U naam vereer. U alleen is my bron van krag, in U teenwoordigheid wil ek waak. U alleen is my hart verlange en ek bring aan U die eer. U alleen is my bron van krag, in U teenwoordigheid wil ek waak. U alleen is my hart verlange en ek bring aan U die eer. En ek bring aan U die eer. En ek bring aan U die eer. Ons God en Hemelse Vader, Here, as ek vanmôre so oor die kerk kyk, Here, dan is daar vir my geen beter lied wat ons kon sing as juis hierdie ene nie. Here, want is so 'n bewys dat ons absoluut dors na U, Here. Dat ons so 'n hartsbegeerte het om net by U te kan kom, van die lewenswater drink, Here. En dis hoekom ons vanmôre hier is. Om by U te kom stil word, Here. Om deur U Gees te gevoed te word, Here. En om hier uit hierdie kerk uit te stap, beter mense as wat ek vanmôre hier ingestap het. Here, en daarom wil ek vra dat U vir ons, wanneer ons hier uitstap, sal help om dit wat ons vanmôre hier by U kom kry het, Here, dat ons dit sal uitleef in die week wat kom, Here, want dit is waar ons uitdaging lê. Wanneer ons hier uitstap en ons gaan môreoggend weer terug, daar waar dit gewoel en gewerskap word, Here, dan is dit nie so maklik nie. Maar dankie dat ons in U hand kan hou vas en ons kan weet, al kry ons dit nie reg nie, al val ons, Here, is U daarso en steek U hand uit en help U vir ons weer op. En kan ons weer aangaan en laat U ons nie daardeur veroordeel nie. Here, en ja, soos Toby vanmôre gesê, dat U vir elkeen van ons kom raak sien. U staan nie hier en U sien 'n klomp mense of 'n skare nie, Here. U sien elkeen van ons en U kyk vir elkeen van ons in ons oë. En U sê vir ons, ek het vir jou lief by jou naam. Dankie daarvoor, Here. Seën asseblief vir Toby. Seën asseblief elke woord wat ook vanmôre uit sy mond uit sal kom. Maak asseblief ons harte oop, sodat ons aanvanklik daarvoor sal wees. Ons vra dit in die naam alleen. Amen. Baie dankie aan die musiekbediening. Ons teks, soos ek nou net gesê het, is uit Johannes hoofstuk 1 en die tema is, wat soek julle? Ek wil lees vanaf vers 35. Die volgende dag het Johannes weer daar gestaan, dis nou Johannes die Doper, met 2 van sy volgelinge by hom. Toe Jesus verbyloop, het Johannes stip na hom gekyk en gesê, daar is die lam van God. Die 2 het hom dit hoor sê en hulle het Jesus gevolg. Toe Jesus omkyk en sien dat hulle hom volg, vra hy vir hulle, wat soek julle? En hulle het hom geantwoord, Rabbi, dit beteken leermeester, waar gaan u tuis? Hy sê toe vir hulle, kom saam, dan sal julle sien. Hulle het toe gegaan en gesien waar hy tuis gaan. Dit was omtrent 4:00 die middag en hulle het die res van die dag by hom gebly.
Andreas, die broer van Simon Petrus, was een van die twee wat dit van Johannes gehoor en Jesus gevolg het. Daarna het hy eers sy broer Simon gaan soek en vir hom gesê, ons het die Messias gekry. Messias beteken Christus of gesalfde. Hy het hom na Jesus toe gebring. Jesus het stip na hom gekyk en gesê, jy is Simon, seun van Johannes. Jy sal Sefas genoem word. Sefas beteken dieselfde as Petrus. Ek wil vanoggend net so 'n bietjie verder lees. Die volgende dag het Jesus besluit om na Galilea toe te gaan. Hy kry toe vir Filippus en sê vir hom, volg my. Filippus was van Betsaida afkomstig, van dieselfde dorp as Andreas en Petrus. Filippus kry toe vir Nathanael en sê vir hom, ons het hom gekry van wie Moses in die wet geskryf het en van wie die profete ook geskryf het. Dit is Jesus van Nasaret, die seun van Josef. Maar Nathanael sê vir hom, kan daar uit Nasaret iets goeds kom? Kom kyk, het Filippus hom geantwoord. Ons gaan so 'n bietjie aan die res van die gedeelte ook net nou aandag gee. Ek wil die vraag vra. Die vraag van Jesus aan die twee volgelinge van Johannes die Doper toe hulle agter Jesus aangekom het. Wat soek julle? Wat soek julle? Regtig. Wat soek ek en jy? Ek en Aline bly ons nou in die pastorie so eintlik op die kerkterrein. So ons sien eintlik maar in die dag en in die nag baie mense wat iets hier kom soek. Partykeer soek ouens net 'n kort pad van Moselweg af Hapestraat toe. Hardloop hulle hier so deur, spring oor die hoek of oor die draad of selfs deur ons huis is 'n erf. Ander mense kom ons agter as die honde so blaf, dan kom soek hulle slaapplek in die nag, onder die trap hier by die saal of aan die bokant van die trap of in die hoekies. Ander mense kom soek hulp. As hulle kom aanklop daar by ons of by Rina by die kerkkantoor of hulle sien iemand hier op die kerkterrein, dan kom soek hulle regtig hulp. En dan is daar nou ouens wat kom waterpype en gloeilampe en kragdrade en enigiets soek wat hulle vir skroot kan verkoop. Maar dis mos nou nie julle nie, nee. Julle kom soek iets anders hier. Julle is volgende hier in die erediens. Wat soek julle hier? Ons bring ons kinders, hier's 'n klomp van ons kinders. Wat kom soek julle hier? Is tog 'n belangrike vraag om te beantwoord. Iemand het eendag gesê, he who aims at nothing is liable to hit it. As jy vir niks mik nie, sal jy heel waarskynlik niks tref nie. As jy niks soek nie, as jy hier niks soek nie, gaan jy niks kry nie. Net soos dis hierdie twee volgelinge van Johannes die Doper wat na Jesus toe kom, soek ons ook nie iets van die Christelike geloof of die godsdiens nie. Ons soek eintlik iets by Jesus. Dit is Jesus wat vir hulle vra, wat soek julle by my? En wanneer hulle sê, Here, waar U tuis gaan, dan sien ek die glinster in Jesus se oë. Want hy sien die geleentheid raak om vir hulle baie meer te wys as waar hy bly. En vriende, ons kry nie altyd wat ons vra van Jesus nie, maar ons kan dit maar net aanvaar as ons die Bybelse boodskap lees, dat Jesus altyd meer wil gee as wat ons vra. En wat is daardie meer wat hy vir hierdie ouens wil gee, waaroor hy so glinster in sy oog het? Eerstens, Jesus wil vir hulle wys wie hy werklik is. Julle agtergekom. Andreas spreek Jesus aanvanklik aan as rabbi en leermeester, proffie of onderwyser of meneer of een of ander vorm van life coach. En dan kom hy agter dat Jesus baie meer is. Hy ontdek dat Jesus
die Christus is, die gesalfde, die Messias wat lank terug beloof is. En dan gaan vertel hy vir Petrus en later sou Petrus tot die belydenis kom, sou hy ontdek dat Jesus die seun van God is. Hy sou dit ook bely. Wanneer Jesus na Filippus toe gaan en sê, maar volg my, dan ontdek Filippus dat Jesus die een is van wie hulle in die profete, van wie die profete en Moses gepraat het. Wow, wat 'n ontdekking. Ek dink daar's baie van julle, miskien die jonger mense, alhoewel die ouer mense het baie keer ook meer tyd as julle, nê? Wat iemand op Facebook volg of op TikTok. Jy kyk al die video's van daai spesifieke persoon. En dan loop jy ergens, kom jy daar by die lughawe in die baai aan Gqeberha. En dan sien jy hierdie persoon. En dis totaal iets anders as om hierdie persoon deur TikTok of Facebook te leer ken. Hier sien jy die persoon. Hy's langer of korter as wat jy gedink het. Hy praat anders, hy lyk anders. Dis heeltemal 'n ander ervaring en dit is wat Filippus hier beleef. Die een van wie my ma, my pa my vertel het, dit is hy. Hier is hy. Geen wonder hy was so opgewonde dat hy vir Nathanael gaan sê nie. En Nathanael is baie skepties. Maar dan kom kyk hy ook en dan kom hy tot die ontdekking dat Jesus die seun van God is, hy, die koning van Israel. Vriende, jong mense, ek weet nie wat die antwoord op die vraag of jou antwoord op die vraag is, wat soek julle nie? Maar wanneer ons kom kyk, wanneer ons met hom praat, wanneer ons vir hom vra, wanneer ons die Bybel lees, wanneer ons by geleenthede soos hierdie is, dan wil Jesus homself aan ons openbaar soos wat hy werklik is. Sodat ons hom kan ken. En is meer as kopkennis. Dis 'n persoonlike kennis, gegrond op 'n ontmoeting met Jesus. Waar ek tot 'n diep oortuiging kom van wie hy werklik is, soos hierdie manne van wie ons nou net gepraat het. En hierdie diep oortuiging van wie hy is, lei daartoe dat hierdie mense en dat ons volle vertroue in hom stel, soveel so, dat ons sy volgelinge word, dat ons in 'n verhouding met hom staan. En daardie verhouding noem ons lewe. Jesus sê dit in Johannes 17, om God te ken, vir Jesus te ken, dis die ewige lewe. Jesus wil ons wys wie hy is en wie God is. Maar Jesus wil vir ons ook wys wie ons is, ek en jy is. Wanneer Petrus na Jesus toe kom, dan herken Jesus hom. Dis asof Jesus hom vooraf geken het en hy herdoop hom. Hy sê vir hom, jy is Simon, seun van Johannes, jy sal Sefas genoem word. Sefas beteken dieselfde as Petrus. Jesus weet wie hy is en hy weet waarvoor hierdie Petrus geroep is. Jesus sien al sy tekortkominge en foute raak. Hy ken dit. Maar hy sien in hom die leier van die kerk, die eerste leier van die kerk, na Jesus se opstanding, 'n getuie van Jesus. Ek sien in hierdie verhaal 'n Jesus wat vir Petrus ken, al sy geite en sy goeters en sy karakterfoute. Maar ek sien 'n Jesus wat hierdie rowwe, amper sê ek onbeskofte, ongeletterde visserman liefhet. En sy potensiaal raak sien. En homself verbind aan Petrus en aan sy reis om te word wie hy eintlik is. En ek sien 'n Petrus wat hom vir die eerste keer in sy lewe deur Jesus se oë op 'n ander manier sien.
Hy het nog nooit so na hom gekyk nie. En hierdie perspektief op wie hy is, het 'n radikale invloed op sy hele lewe. Dieselfde gebeur met Nathanael in hierdie verhaal. Kyk, as ek nou in die teenwoordigheid is van 'n persoon wat heeltyd krities is en sinies is en skepties is, dan is dit soos 'n badprop wat jy uittrek en die water loop net uit. Al my energie is sommer net daar en dan weg. Nathanael is so ou. Maar Jesus sien hom nie soos wat ek vir Nathanael sien nie. Hy reageer nie soos wat ek op Nathanael reageer nie. Jesus sê, hier is 'n ware Israeliet, 'n man in wie daar geen bedrog is nie. Waarvandaan ken jy my, sê hy, voordat Filippus jou geroep het, antwoord hy hom, toe jy nog onder die vyeboom was, het ek jou al gesien. Jesus het hom ook gesien, raak gesien. Jesus ken hom. Jesus sien sy ware self. En in die hele reaksie van Nathanael is dit asof Nathanael dink, this man gets me. Hy verstaan my. Hy weet wie ek werklik is. Jesus help vir Nathanael om hom totaal op 'n ander manier te sien. Totaal anders na homself te kyk. Dat sy ware self. En dit verander sy hele lewe. Vriende, ons moet nou maar net 'n feit erken. En dit is dat elkeen van ons 'n regstelling nodig het oor hoe ons oor onsself dink. Want dit wat ek raak gelees het, is dat kinders wat op skool is, en ons was almal op skool, in hulle hele dag, nie net skool nie, ons praat nou van die hele dag, 432 negatiewe verbale en nie-verbale boodskappe oor hulle self, oor wie hulle is, ontvang. 432 en net 32 positiefes. So ons word, sonder dat ons weet, is ons almal regdeur, ek en Kluis, word ons geprogrammeer om negatief oor onsself te dink. En ons dink dat mense negatief oor onsself dink. En daarom gryp ons later na 'n vals self wat ons laat beter voel of kan laat beter voel oor onsself. Maar nou is die skrikwekkende dat ons daarom ook geprogrammeer word om te dink dat God negatief oor ons dink. En hierdie verhaal sê dit. Dis nie waar nie. Wanneer ons sê, want so lief het God die wêreld gehad, dan beteken dat God se grondhouding oor mense, alle mense en oor jou is, ek het jou lief. En ek wil vir jou wys wie jy werklik is deur my oë, ek wat jou so lief het. Ek wil hê jy moet weet, jy's geliefd. Ek waardeer jou. Ek sien jou potensiaal raak. Ek verbind my aan jou menswees en aan jou reis om te word wie jy werklik is. Vriende, wanneer ons reageer op die uitnodiging van Jesus wat sê kom kyk, dan sal ons leer om op 'n nuwe manier na God te kyk en op 'n nuwe manier na onsself te kyk. Die twee gaan saam. 'n Ou kerkvader het gesê, jy kan nie vir God ken as jy jouself nie ken nie. En jy kan jouself nie ken as jy nie vir God ken nie. Ons lees dit in hierdie verhaal. En luister dit nou waarom hierdie evangelie van Johannes geskrywe is.
Hierdie dinge is egter neergeskryf, staan in Johannes 20 is in die 2020 vertaling, is egter neergeskryf sodat julle kan glo dat Jesus die Christus is, die Seun van God, en dat julle deur te glo die lewe in sy naam kan hê. Die doel waarom hierdie evangelie geskryf is, die doel waarom die Bybel geskryf is, die doel waarmee ons hier is dieselfde doel as waarom Jesus sê kom kyk, sodat ons in Jesus kan glo, maar om in Jesus te glo is kennis en vertroue. Hy wil homself aan ons openbaar sodat ons hom werklik kan ken vir wie hy werklik is en ons dan ons volle vertroue in hom kan stel en wie hy is. Wie dit doen, ontvang die lewe. Vergeet van die ewige lewe. Dis net 'n beskrywing, 'n verdere beskrywing van die lewe. Ontvang die lewe soos God dit aanvanklik bedoel het om te wees, reeds op aarde, en dit is ook 'n ewige lewe. Kan nie deur die dood van my af weggeneem word nie. Die lewe, vriende, die ware lewe, is dit waarna ons almal op soek is. Ons kry hierdie patroon in hierdie verhaal, maar eintlik ook dwars deur die Bybel, van mense wat soek, Jesus nooi uit, kom kyk, en iemand het so mooi geskryf, and then they hang out with Jesus. Het soms 'n bietjie uitgehang by Jesus. Tyd met hom spandeer. En dan gebeur daar iets. Jesus wys vir hulle wie hy is, en dan kom daar 'n persoonlike, ryk, lewegewende ervaring van die lewendige Jesus. Op so 'n manier dat daardie mense se lewe en se geloof nie meer gebaseer is op ander se geloof nie, maar op hulle eie eerstehandse ontmoeting en verhouding van God, van Jesus self. Dieselfde gebeur in Johannes hoofstuk 4. Ek wil net die patroon wys. Ons ken die vrou by die put. En Jesus kom daar aan en praat oor water. En sy vra so half 'n teologiese vraag vir hom. They hang out together. Gaan lees Johannes 4, hoe Jesus vir haar wys wie hy is en ook vir haar wys wie sy eintlik is. En dan vind daar 'n persoonlike, ryk, lewegewende ontmoeting tussen Jesus en hierdie vrou plaas. Sy leer hom ken. Sy stel haar vertroue in hom. Sy ontvang die lewe, soveel so dat sy kan nie anderste as om ander te gaan vertel nie. En dan kom kyk hulle en dan sê hulle, ons glo nie meer op grond van wat jy gesê het nie, want ons het hom self gehoor en ons weet dat hy waarlik die verlosser van die wêreld is. Ek glo nie meer op grond van my ouers nie. Ek glo nie meer op grond van wat die dominee daarvoor staan en preek nie. Ek glo nie meer op grond van dit wat net in die Bybel staan nie. Ek glo nie op grond van dit wat die mense in die jeug at Noord vir my sê nie. Ek het hom self gesien. Ek het hom self gehoor. Ek het 'n ontmoeting met hom gehad. Ek het die lewe ontvang. Daar's by my geen twyfel daaroor. Jesus wil vir ons meer gee as wat ons vra. Ten diepste wil hy vir ons die lewe gee. Vriende, die lewe. Paulus, en ek probeer maar net vir julle sê, dit is die Bybelse boodskap. Paulus bid vir sy gemeente. In Efesiërs 1 en hy sê, Vader, asseblief, wil U nie deur die Heilige Gees, onthou dis na Jesus se hemelvaart, wil U nie asseblief deur U Heilige Gees U so aan hierdie mense openbaar, dat hulle U werklik kan ken nie, kan ontmoet, en in 'n
reël, werklike verhouding met U kan leef nie. Dis wat ons bid, as julle na die skyfie gekyk het van die Jeugd Noord, dis wat ons bid vir ons kinders by die Jeugd Noord verjaar. Dis wat ons bid vir elkeen van ons. Selfs al het ons daar 'n ontmoeting gehad, dat God homself aan ons sal openbaar, dat ons hom werklik eerstehands kan leer ken. Vriende, kom ons gee 'n paar oomblikke van stil gebed terwyl die musiekbediening vorentoe kom. Waarin ons dalk die geleentheid benut om ook vir hom te sê, Vader, asseblief, wil U deur die Heilige Gees U self so aan my openbaar, dat ek U kan ken. En dat my kinders U kan ken. En dat die mense met wie ek in aanraking kom, U kan leer ken. Miskien het jy ook 'n ander vraag, of 'n dankie, of 'n versoek, na aanleiding van dit wat jy nou vanoggend gehoor het. Gee 'n paar oomblikke van stil gebed om dit nou vir die Here te sê. Voordat ek gaan bid, vriende, kom ons staan. Vader, dit is my opregte begeerte en my ernstige gebed vir myself en vir Eileen en vir my kinders, vir elkeen van ons wat hier is en vir die kinders van ons gemeente en vir mense wat nie hier is nie en mense wat U bitter nodig het. Vader, bid ek dat U self deur U werking van U Heilige Gees so aan elkeen van ons sal openbaar dat ons U werklik kan leer ken, eerstehands. Openbaar ook U liefde vir elkeen van ons, sodat ons onsself deur U oë kan leer ken. Ek bid dit in Jesus se naam. Amen. Die slotlied is 'n lied wat 'n antwoord is op ons gebede vanoggend, 'n toewyding aan die Here. Every word, with every breath, and all that I am, I want to love You as long as I live, for You are my God. I surrender. Surrender all. With every step and every plan, with everything that's in my heart, I want to serve You
course I live, for you are my King. I surrender, I surrender all. All my life and all my needs, all my ways and all my deeds, I want to follow you every day, for you are my Lord. I surrender, I surrender all. All my life and all my needs, all my ways and all my deeds, I want to follow you every day, for you are my Lord. I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender all. Wanneer ons na Jesus toe kom, dan sê hy dat hy vir ons die lewe gee. En dan sal daar ook 'n stroom van lewende water uit ons vloei na al die mense met wie ons in aanraking kom. Vriende, ontvang die seën van die Here en kom ons gaan leef daaruit. En daarna antwoord ons dit deur ook op mekaar die seën van die Here af te sing. Luister mooi. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die teenwoordigheid en die werking van die Heilige Gees wat vir ons in 'n verhouding met Jesus wil plaas, sal met elkeen van julle wees, oral waar julle gaan.